Die misdaadstatistiek is vanoggend bekend gemaak. Die Wes-Kaap is dwelmverwante misdade of arrestasies, onhegtenisname. 4 hoogtyd. Dit het aansienlik toegeneem. Vir die mens kan maar sê die 8de volgende jaar is die Wes-Kaap die hoogste syfer. Waaraan kan 'n mens dit toeskryf? Ek dink ons moet dit net korrek verstaan. Want dwelmverwante sake is polisie geïnisieerde misdaad. Dit beteken misdaad wat deur die polisie of die dwelms, die beslaglegging is deur die polisie gedoen. Dit beteken ons gaan uit en ons gaan soek vir die dwelms deur middel van misdaadintelligensie, ondersoekwerk, en dis die rede hoekom jy sal sien daar is 'n voortdurende styging. Dit beteken is goeie werk deur my polisiebeamptes wat gereeld op dwelms beslag lê. Want wat ons natuurlik besef is dat die Wes-Kaap is die provinsie met die hoogste dwelmgebruik. Hoekom dit is, ek weet nie, maar dit is wat die geval is. Kan 'n mens die toename van dwelms of die beskikbaarheid van dwelms, kan dit toch in 'n mate toegeskryf word aan die bendebedrywighede ook? Kom ek sê dit so dat die toename in die syfers wat jy sien is 'n bewys. Aan die een kant is dit goeie werk van die polisie, aan die ander kant is dit nie goed vir die samelewing nie. En ja, die bendes in die Wes-Kaap speel 'n groot rol as dit kom by dwelmmisbruik. Want die gevegte wat ons soms op die Kaapse vlakte sien is as gevolg van turf wars, en hulle wil graag, dit gaan oor dwelmverkope ook. En jy's korrek te sê dat dit is daar's 'n verband tussen die dwelms en die bendes op die vlaktes. Ons het ook gesien in vanoggend se statistieke, die Wes-Kaap het saam met die Oos-Kaap die hoogste moordsyfer per 100.000 inwoners. Waaraan kan ons dit toeskryf? Ek dink dit is baie moeilik om te sê waaraan ons dit kan toeskryf. As ons gaan kyk, ek dink ons praat van, is dit 44 per 100.000? Ja, ek dink is 44. En as ons jare terug gaan, en nou as dit op 'n stadium was dit 56 in die provinsie, dit daar is redelike afname. Waarom skryf 'n mens dit toe? Substance abuse, soos wat hulle sê, speel 'n baie groot rol. Veral drank speel 'n baie groot rol. Byvoorbeeld, ons kry soms oor 'n naweek dat jy meer as 50% van die moorde is waar daar drank in verbonde is. Ek kyk ook na die misdade wat ons noem die trio-misdade, soos motorkapings, hoofdtogte by huise en hoofdtogte by saakondernemings. In die Wes-Kaap het dit toegeneem. En ek kyk ook na vragmotorkapings, dit het amper verdubbel. Ja, kom ons begin met vragmotorkapings. Dit lyk baie erg. En mense sal dit onmiddellik wil vergelyk met Gauteng, met Mpumalanga, waar daar werklike groot motors of vragmotors gekaap word. In die Wes-Kaap is die syfer wat gereflekteer is baie van die afleweringsvoertuie. Omdat dit nie 'n voertuig is nie, 'n groter as 'n voertuig word geregistreer as 'n voertuigkaping. En veral as ons kyk na die periode waar ons nou toe gaan, in die Desember, November, Oktober, waar baie mense meubels koop en die afleweringsvoertuig gaan in en dan word hulle gekaap. En dit is die groot rede hoekom ons daai stygings het. Misdade soos plaasmoorde, aanvalle op plase, buntu-moorde, vigilante-moorde, dit word nie by die statistiek genoem nie. Spesifiek hoekom nie en waaronder tel dit dan? Ek dink ons moet net besef, moorde wat jy sien, of die statistieke wat jy sien op moorde, sluit alle moorde in. Ons differensieer nie tussen 'n vigilante moord, of 'n plaasmoord, of 'n township moord, of wat 'n moord ook al nie. Dit gaan oor moorde, want as ons moet gaan begin differensieer, dan moet ons vir elke suburb, elke stedelike gebied, moet ons dit ook gaan doen. So ons sien dit as moorde in sy totaal. En ek meen die speurders as natuurlik ondersoek, dan kyk hulle na die modus operandi van hierdie moorde. Nyanga, dat is weer eens die moordhoofstad van die provinsie. Ja. Seker die 5de agtereenvolgende jaar. Wat kan anders hier gedoen word om sodat dit nie weer... Kom ek sê, as ons kyk na die provinsie se polisieerings approach,
is dit een van ons pogings wat ons aanwend om beter suksesse te behaal. Nyanga is een van ons digs bewoonde gebiede en Browns Farm is die problematiese gebied wat ons daar het in Nyanga. Ja, as ons kyk ook oor die laaste jaar, 2 jaar, 3 jaar, het Nyanga se misdaadsyfer baie verbeter. Ons het 'n afname gekry in baie van ons misdade, alhoewel nog steeds die hoogste is. En ons gaan binnekort 'n satelliet polisiestasie sit in Browns Farm om weer eens die mense meer accessibility dat die polisie daar is om makliker dat die mense makliker na vore kan kom. Dan ook is daar buurtwagte wat geontplooi word daar. En daar's baie noue samewerking met die polisie en die gemeenskap daar en ek dink dit is wat vir ons belangrik is. Maar ek dink die groot probleem waarmee ons daar sit is die feit dat dit een van die digs bewoonde gebiede is en ook dat drank en dwelm speel 'n baie groot rol in baie van hierdie moorde. Die Wes-Kaapse LER vir gemeenskapsveiligheid het weer eens vandag na die misdaadstatistieke bekend gemaak is gesê dat hy dit gaan opneem met minister Nadia Mthethwa, die nasionale polisiehoof, generaal en met president Jacob Zuma, dat spesialis-eenhede na die Kaap of hier op die been gebring word, soos om bendes ensovoorts aan te pak. Ek het ook met Dr. Johan Burger van die ISS gepraat en hy stem nie saam dat spesialis-eenhede op die been gebring word, omdat hy sê dat die probleem kortstondig oplos. Ja. Wat is u opinie oor Dan Plato se herhaaldelike versoeke? Ja, dit is baie interessant dat ons voortgaan met dieselfde wat sê Afrika retoriek as dit kom by hierdie versoeke. As ons 'n bende eenheid wil vestig, beteken dat die plaaslike polisiestasies gaan agteroor sit en hulle gaan sê die bende eenheid moet die bende geweld kom aanspreek. Dit beteken jy het 'n groep van 50, 60 in die verlede, ek dink die grootste groep was 2004 56 en hulle moes reg oor die Kaapse skure en rondgehardloop het. Nou al wat die bendes doen, hulle skiet in Mitchellsplein, daar het op die bende eenheid soontoe. Hulle skiet in Nova Park, daar het op hulle soontoe. Dit beteken is 'n op en af gejaag en daar gaan geen verskil gemaak word nie. As ons gaan kyk na die benadering hoe ons die ondersoekwerk doen. Mannenberg, skitterende voorbeeld waar jy gepraat het van 2 dubbele lewenslange gevangenisstraffe en plus en daar nog 'n 3 waar bendelede weggesit is deur die plaaslike polisiestasies se speders wat die ondersoekwerk gedoen het. Wie ken die omgewing die beste is daardie mense wat in die omgewing werk. Spesialis-eenhede sal ek nie ondersteun vir spesifieke misdade soos bendegeweld en ook soos dwelms nie. Ons het die DPCI, die Hawks wat georganiseerde misdaad ondersoek en hulle sal voortgaan met dit. As dit vir ons nodig is om georganiseerde misdaad te ondersoek, sal ons taakspanne saamstel om hierdie misdaad aan te spreek. Behalwe moorde wat afgeneem het, seksuele misdade en aanranding met die doel om ernstig te passeer, lyk dit andersins maar baie poging vir die Wes-Kaap. Ons ander misdade het feitlik nie baie nie, maar dit het toegeneem. Waaraan kan dit oor 'n boeg toegeskryf word? Kyk, ons moet verstaan dat misdaad is besig of wat ons doen in die Wes-Kaap is ons is besig om die situasie te stabiliseer. Dit is normaal dat as jy misdaad met groot persentasies afbring, op 'n stadium moet dit 'n sekere punt bereik. En dan van daar af kom dit neer na stabilisering. Internasionaal is die fluctuering van misdaad is in 2 en 4% op of af. En dit is waarna ons ook na kyk. As ons gaan kyk na die verskillende misdaadtipe en veral rowe, dis waar ons grootste probleem lê, is dat ons rowe is besigheidsrowe wat ons grootste probleem is. Dit is jou spaza shops, jou al hierdie foreign national shops wat ons mee 'n probleem het. Nie dat ons sê dat ons met hulle nie toelaat om te trade nie,
maar omdat daar altyd geld beskikbaar is, kontant geld, en dit is so 'n maklike target, en dis eintlik die groot probleem waarmee ons daar sit. As ons gaan kyk na ons property related crimes, waar ons veral kyk na huisbrake, die dwelm speel 'n groot rol. Ons sal agterkom dat sodra daar's 'n verwantskap tussen dwelms en ons normale diefstalle, oneerlikheidsmisdade. Want baie van hierdie verslaafdes breek in, steel om hulle addiction aan te spreek.